Dit is baie maklik om tydse artikels vir 'n opstaande web op Sabinet African Journals te vind. Ons gebruik die Sabinet African Journals skakel op ons staatsreg. Gits, ons gebruik die Advanced Search waar ons ons sleutelwoorde weer in Socio-Economic Rights kan inter. Dan skraal ons af na die Filter by Collections optie, waar ons Law of Judas Law Journals kan selecteer. Moet asseblief nie albei te gelyk selecteer nie, net een op 'n slag. Dan gebruik ons die search optie. Op die resultaatlys verskyn daar nou 'n verskeidenheid van potensiële akademiese artikels wat ons vir 'n opstaande werk kan gebruik. Elkeen van die artikels het ook PDF-skakels wat ons kan gebruik om die volledige teks van die artikel af te laai en dan later weer te lees.